Hi, baie welkom by vandag se potgooi waar ons besig is om die week te kyk na les 9. Stryd en strykvra in Jerusalem. En vandag, Woensdag 28 Augustus se les titel is Aardse pligte en hemelse uitresultate. Vandag kyk ons verder na Markus 12 vanaf vers 13 tot vers 27. Maar eers gaan ons kyk na verse 13 tot 17 en dit lees. Toe stuur hulle na hom sommige van die fariseers en van die Herodiane om hom op 'n woord te betrap. En hulle kom en sê vir hom, Meester, ons weet dat u waaragtig is en u aan niemand steur nie, want u sien die persoon van mense nie aan nie, maar u leer die weg van God in waarheid. Is dit geoorloof om aan die keiser belasting te betaal of nie? Of moet ons betaal of moet ons nie betaal nie? Maar hy het hulle geveinsheid geken en vir hulle gesê, Waarom versoek julle my? Bring vir my 'n penning, dat ek dit kan sien. En hulle het dit gebring, en hy sê vir hulle, Wie se beeld en opskrif is dit? En hulle antwoord hom, Die keiserse. Toe antwoord Jesus en sê vir hulle, Betaal aan die keiser wat die keiser toekom, en aan God wat God toekom. En hulle was verwonderd oor hom. Vir die soveelste keer probeer hulle Jesus in die moeilikheid bring, by of die volk of die regering, en hier is ook nie die laaste keer nie. Sou Jesus net sê, ja jy moet, sou Jesus in onguns van die skare wees, want die heidense Roomse nasie het oor hulle geheers. Sou Jesus sê, nee, jy hoef nie, was Jesus tot opstand teen die Roomse ryk, en om belasting te ontduik was 'n baie ernstige misdaad, en gesien as rebellie teen Rome. Maar Jesus staan altyd op wat sê die woord. Soos Jeremia 29 vers 7, en soek die vrede van die stad waarin ek julle in ballingskap weggevoer het, en bid daarvoor tot die Here, want in die vrede daarvan sal julle vrede hê. Toe Jesus hulle vra om 'n muntstuk te bring, en vra wie se beeld en opskrif daarop is, het hulle geweet hulle het geval. Ons lees in Spreuke 24 vers 21 en 22, My seun, vrees die Here en die koning, laat jou nie in met oproerige mense nie, want skielik sal hulle ongeluk kom en die uitgang van hulle jare, wie weet dit? Hier het Jesus 'n belangrike beginsel aangespreek in sy antwoord. Betaal aan die keiser wat die keiser toekom en aan God wat God toekom. Hier was 'n heidense nasie. Toch moes hulle getrou hulle belastings betaal. Die godsdienstige leiers was net so korrup soos die regeringsleiers. Toch sê Jesus dat hulle steeds aan God moet gee wat God toekom. En daar is net een bevel in die Bybel oor waar ons God se tiendes moet bring. Maleagi 3 vers 10 Bring die hele tiende na die skathuis sodat daar spys in my huis kan wees. Belangrik ook, is dat offergawes ook aan God behoort. Op ons Vraag jou Vraag program, episode 2, het ons juist die vraag oor die offergawes beantwoord. Laat my weet, of jy dalk die skakel na daardie program soek, dan kan ek het vir jou stuur. Ek glo jy gaan het geniet. Kom ons lees nou Markus 12 vers 18 tot 27. Toe kom daar Sadduseërs na hom toe, en die wat sê dat daar geen opstanding is nie, en hulle vra hom en sê, Meester, Moses het ons voorgeskrywe, as iemand se broer sterwe en 'n vrou agterlaat en geen kinders nalaat nie, moet sy broer sy vrou neem en kinders vir sy broer verwek. Nou was daar 7 broers, en die eerste het 'n vrou geneem en gesterwe sonder om kinders na te laat. En die tweede het haar geneem en gesterwe, en hy het ook geen kinders nagelaat nie, en die derde net so, en al 7 het haar geneem en geen kinders nagelaat nie. Laaste van allemaal het die vrou ook gesterwe. In die opstanding dan, wanneer hulle opstaan, wie van hulle se vrou sal sy wees? Want al 7 het haar as vrou gehad. En Jesus antwoord en sê vir hulle, Is dit nie daarom dat julle dwaal, dat julle die skrifte en ook die krag van God nie ken nie?
Want wanneer hulle uit die dode opstaan, trou hulle nie en word hulle nie in die huwelik uitgegee nie, maar is soos engele wat in die hemel is. En wat die dode betref, dat hulle opstaan, het julle nie gelees in die boek van Moses, in die gedeelte oor die doringbos, hoe God vir hom gesê het, ek is die God van Abraham, en die God van Isaac, en die God van Jakob nie. God is nie een God van dooies nie, maar een God van lewendes. Julle dwaal dus grootliks. Dit is interessant, dat hierdie denominatie van die Joodse geloof, die Sadduseërs, nie geglo het in die opstanding nie. Die wat hulle slegs in die vyf boeke van Moses geglo het, as werklik skrif, en nie die res van die Ou Testament nie. Want in die res van die Ou Testament lees ons dinge soos 2 Samuel 7 vers 12, as jou dae vol is, en jy met jou vaders ontslaap het, 1 Konings 2 vers 10, toe Dawid ontslaap met sy vaders, Psalm 13 vers 14, aanskou toch, verhoor my Heere my God, verlig my oë, so dat ek nie in die dood inslaap nie. Daniel 12 vers 2, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap, sal ontwaak, sommige tot die ewige lewe, en sommige tot grootsmaatheid vir ewig afgryslik. Nou, hulle het nie daarin geglo nie, so, hulle het met die morele Tamalekie na Jesus toe gekom. As het nou wel waar sou wees, dat gelowiges gaan opstaan. Jesus se antwoord, spreek reguit en duidelik met hulle. Eerstens, hulle ken nie die skrifte nie, want selfs in die eerste vyf boeke van Moses, lees ons gedeeltes soos Genesis 47 vers 30, wanneer ek met my vaders ontslaap, wat Jakob vir sy seuns gesê het, en ook dit wat Jesus aangehaal het, waar in die Ou Testament in Moses' geskrifte sê, ek is die God van Abraham, die God van Isaac, die God van Jakob. Dan tweedens, en ek ken nie die krag van God nie, die een wat die bron en oorsprong van lewe is. En wat te vooruitsig, ons gaan ons geliefdes wat ons slaap het, weer sien. Kyk hoe mooi word genoem in 1 Thessalonicense 4 vers 15 tot 18. Want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here, dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here, die ontslapenis hoegenaamd nie sal voorwees nie. Want die Here self sal van die hemel neerdaal met 'n geroep, met die stem van 'n aartsengel met die geklank van die basuin van God, en die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar dan met hierdie woorde. Broer en suster, ons geliefdes is nie dood nie, soos Jairus se dogtertjie, soos Lazarus, hulle slaap, maar ons Here gaan hulle opwek in die opstanningsmôre, en saam met hulle gaan ons ons koning van aangesig tot aangesig ontmoet. Vader, ek wil daar wees. Asseblief, lei my nie in versoeking nie, maar verlos my van die bose. Want, waarlik, aan U behoort die heerlikheid en die krag tot in ewigheid. In Jesus se naam, amen. Baie dankie dat jy saam geluister het. Mag jy 'n seën ontvang deur hierdie bediening en jou help voorberei vir Jesus se spoedige wederkoms. Tot volgende keer. Godryke seën.